Vet man. Beer, Het jy al braai tacos geëet? ek het nog nie braai tacos geëet nie. Maar wanneer gaan ons braai? Ons gaan nou-nou braai. Ons gaan fucking braai, bra. Hierdie is nogal 'n interesting spread of ingredients wat ons vandag hierso het. Wat 'n donder maak ons vandag? Ons gaan vandag braai tacos maak. So eerste kort ons mini tacos. Dan kort ons wit eier. Hier was so twee wit eier daarin. Van ons gaan nou 10 maak vandag. So ons doen net 'n bietjie double up. Dan het ons ons tamatie. Ons het bietjie limes wat ons later lekker gaan oorsqueeze. Orange en red en lyk vir my geel peppers gekoop. Hulle is sulke kleintjies. Dan het ons hier black beans, tamatie paste. O, oh, ons favourite garlic. Ek het sommer sout en peper hier saam gemix, want op die einde gaan al hierdie goeders in een pot ingaan. Ek het vir ons 'n lekker guacamoletjie ook gemaak wat ons op daai taco gaan sit vroeër. Ons het bietjie paprika, daar's so 2,5 teelepeltjies paprika. Dan het ons koriander. So jy kan so 2 teelepeltjies koriander ingooi. Jy hoef nie te veel in te gooi nie. Of as jy van koriander hou, gooi in soveel as wat jy wil. Dan het ons lekker sour cream, want O, ek het amper gedog dis mayonnaise. Nee, die keer is hy nie mayonnaise nie. Maar die sour cream gaan op ons tacos kom na die tyd. So hy gaan nie in die pot nie, asseblief moenie dit doen nie. Daar is ons koriander van Vars? Vars koriander, want wat is nou lekkerder as 'n of vars koriander, 'n bietjie lime op 'n taco. En ek sien Vetman het vir my hierdie interessante, wat sal jy nou dit noem? Dis corn ribs noem mens dit. Corn ribs. O. 'n Mielie ribbietjie. En ons gaan net seker 'n bietjie olie oor hom gooi en dan braai heroes. Braai hier is Waar is hy? Waar is hy rooi ene? 'n blaze of glory. Oef, nou dat jy so van rooi goed praat, ek sien ons het in een van ons vorige episodes een van die lekkerste pickled onions gemaak. So ons gaan hom ook net op ons tacos gooi sodra ons klaar gebraai het. Ja, en dan het jy net jou vleis. O, oh, hey, Seker 'n kyk, belangrike deel daar. kyk hierso, ons het ons vleis. So wat ons gaan doen, ons gaan al hierdie goeders nou na vuur toe vat, dan gaan ons 'n stadig een vir een begin bou, van ek dink ek raak nou baie honger vandag. Ja, ek dink dit is tyd dat ons daar bietjie by die vuur gaan sit. Wat ons nou eers gaan wil doen, ek het sommer ons 'n lekker pot hierso. Ek het hom so 'n bietjie olyfolie net ingegooi, want ons hoef nou nie dit vir julle te wys nie. Vetman, Peer. het jy al ooit pot gerook? Snaaks nie. Ek dink ek gaan gou so lank met my eie begin. Kan jy gou vir my die eie aangee? So ons gaan eers ons eie ingooi. Ons wil hê ons eie moet lekker afkook. Hy moet so lekker sweterig raak. Oeh. Okay, en as jy nou jou eitjies daarin het, dan kan jy hom los vir so ongeveer 2 minute. Jy los hom uit, van ons wil hê hy moet bietjie afsweet en net 'n lekker kleur op hom kry. Ja. So gewoonlik vat hierdie vir my, as ek hom maak, so 4 ure, want jy wil daai potjie kos vleis, hy moet mos so gepoeld wees op die einde van die dag. As jy hierdie bepokte tacos maak, wil jy ook bepok lyk. Ja. So gaan kry vir jou 'n bietjie merch op ons website. Hier is die links, alles hieronder. Oeh, ek is nou heel gat oor kop hier op die ding. Ja nee, hy moet hom aanvat. So ja, gaan koop jou 'n lekker hempie. Klik die subscribe button. Koop ook vir jou merch. Al twee goed, maar Voordat ons eie brand, gaan ek vir vra, gooi gou vir my red peppers hier vir my in. Hoor net hoe mooi sing hierdie peppers en die eie vir ons. Ek gaan vir jou volgende vraag, kan jy vir my sommer die vleis ingooi? Kyk, maar jy het nou weer groot gespend op die vleis, né? Nee, kyk, ons het uitgehaal hierso. Oeh, wonderlik gaan hierdie goed aan, hè. Ek is so excited vir hierdie, Vetman. So is er nou alles in hierdie pot kom of wat? Ek Nee, sien hier is 'n hele paar goed hierso. Hier is nog 'n paar goedjies wat inkom. Ek gaan die garlic heel laaste ingooi, want as jy garlic te vroeg ingooi, dan brand hy en dan begin hy daai bitter smaak te kry. So onthou net vir 'n lekker klein tip, gooi altyd jou garlic laaste in. Ek gaan nou begin met ons sout en peper. Lekker gooi ons hom maar in. Dan gaan ek ons paprika vir ons ingooi. So my koriander is ook nou daarin. Ek gaan vir jou vra, gee gou weer vir my die roerertjie. Die roer. Spatch, die Die roerling. spatula. Hy roer hom nou daar. Jo, ek weet nie of jy al kan ruik wat hier uitkom nie. Hy kom aan, hy kom aan. En sien jy hoe lekker begin die goed nou te caramelize hier binne, hè? Ek het jou mos gesê jy het gedog is te veel van hierdie peppers. Hulle gaan weg. Wat ons nou gaan doen, ons gaan hom los vir so 5 minute, dat hulle almal net saam prut. Daai vleisies moet lekker bruin Net 5 raak. minute. Ek voel hy moet eintlik langer staan. Maar dis jou Nee, resep. hè? Ek weet nie, ek Ja, onthou, daar's nog twee goedjies wat moet inkom in hom. Ons moet nog ons tamatie insit en ons tamatiepys en dan ons garlic. Okay, so hy moet nou, Ja, hy moet net lekker bruin raak en nog lekker caramelize. Dan gooi jy die res in. Maar moet hy nou staan op die direkte kole ons of hou moet hy hom bietjie nou. af? Nee, ek sal sê op die direkte kole. Jy sal nou sien wat ek bedoel. Daai vleis se sap gaan nou begin uitkom. Oef, nee, hy Okay. Hy Moet ons wen. die dekseltjie opsit? Ons hou hom net so dat ons sommer 'n oogie kan kyk op hom. Okay. So ek het, terwyl ons gevinnig weg was, net 'n bietjie chili flakes ingegooi, van ons hou ons van 'n ietsie spicy. En ek dink ons is nou reg om ons garlic Dit hier in te hierdie gooi. lyk- Kyk net daarna, hè. So my garlic is nou in en nou gaan ek my tomato paste ingooi. Kyk nou hier, maar hierdie pot gaan nou prut. Kyk, ek dink ons begin sommer nog 'n show. Laat die potte skud. Ek dink 100% so. Dan maak ons alles net in 'n pot. Okay, ek voel hy's nou reg om ons tamatie in te sit. Waar gaan hy in? O nee, kyk, ek kan nie wag vir hierdie meneer Hierdie nie, hoor. die reuke wat hier deurkom vandag. Ja, dis belaglik, broer. Reg, so ons nog een dingetjie wat ek met hierdie pot gaan doen. Gaan net so 'n bietjie water bygooi en dan gaan ons hom toemaak en jy los hom. Jy hoef hom nie so oop te maak nie, jy los hom net vir so 4 ure. Julle kyk, mense, ons gaan die deksel nou toemaak. Ons kyk julle nou by Visgat. Ja. Gooi daai dop. Ons sien julle nou. 4 ure later, ons staan nog steeds. Ons staan. Ons voel ons het gewen hierso. Ek hoop so. Ek het hom een keer oopgemaak en ek het gelike wat ek gesien het daar binne. Kom ons kyk gou. Oeh, warm. Hey, wat, pas op, hy gaan warm wees daarso. Ons kyk gou wat hier binne aangaan. Ooh. Nee. Kyk die mense, hierdie is nou 'n feesmaal. Kom ons draai gou vinnig die mielies hierso. O ja, ons mielies wat ons ook saam met hulle gaan eet. Ek gaan sommer met die hand vat. Ja, draai hom sommer met die hand. Pas op, hy lyk 'n bietjie warm daarso, hoor. Nee, hy is. Ja, kyk daar. En soos julle weet, kort enige iets maar 'n bietjie spice. Reg, so ek dink is tyd dat ons die tortillas opsit. So Vetman, kan jy hom gou vir my net 'n bietjie kant toe skuif? Dat ons ons 10 tortillas hier kan opsit. Daar gaan die lappie sommer in. Hey, daar gaan die lappie. Daar het hy sommer geproe. Hierdie lappie is ook honger. Nee, kyk, alles is honger hier vandag, hoor. Kyk hoe val hy. Oeh, ek kan nie wag om hier op 'n taco te Dude, sit. die res het al is weggekook. Nee. Kyk daarso. Ja, ons het gewen vandag, hoor. Nee, kyk hier, Peer. Ek dink dis nou tyd om te gaan eet. Ek dink is tyd om te gaan eet. Ek kan nou nie meer myself inhou hierso nie. So ons gaan ons hulle gou 'n vinnige flippie gee, dan kry ek hier daar bo by die kombuis. Flippie de Lange. Flippie de Lange. Dude, kyk net. Hierdie feesmaaltyd. Kyk haar. Hierdie is nou Ons vir julle. Ek cheers hom vir jou. Ja. Braai tacos. Braai tacos met corn ribs. Ons het limes. Ek dink ons moet begin eet. Ek gaan hierdie ouetjie vat. Hy lyk vir my Ek wil ook die try. Ons corn ribs. Daai blaze of glory op hierdie mielies. Nee, kyk. Hier is al klaar wennertjie, hoor. Dit en hier is lekker soet is hierdie mielies nie. Nee? Maar hierdie meneertjies. Gryp jy eerste. Hey, ja, squeeze jou mooi. Kyk sommer vir jou ook oorgooi. Gooi asseblief vir my oor. 4 ure se liefde. En julle het nou net gesien, daai vleis het van die been af geval. Ja. Hoor, ek weet nie hoe ek hierdie ding in my mond gaan sit nie. Dude, dis soos daai Gatsby wat ons nou eendag geëet het. Ja. As jy hom nog nie gedraai het nie, draai dit en die tacos op dieselfde dag. Ja. Cheers, Peer. Cheers. Jo. Dis daai vleis smelt in my mond. 'n Klein bietjie spicy, maar nie regtig nie. Wat op dis aarde het ons nou weer gedoen vandag? Ek gaan môreoggend hierdie blak eet vir breakfast. Ek ook. Ek vat hom huis toe vanaand. Al hier sous wat nou hier gevat het. Toe lekker gaan hierdie hout proe. Die volgende episode vat ons hierdie blad en ons mince hom. En maak ons 'n bord van hom. Ja, hoorie maar die. Die ons gaan nou braai bladwors. So mense, soos my goeie vriend Peer altyd sê. As ons dit kan maak, kan julle dit ook maak. Kyk, ek voel hierdie episode kort eers 'n cheers of 'n baai of 'n. Ek gaan sommer nie met jou cheers, maar Sien jou oor 2 weke. Subscribe, koop merch. Bye. Bye. Toodles.